Waarheid nommer 4, kom eindig Kolossense 3 vers 16 en dit sê vir ons hoe my en jou gesindheid moet wees as ons mense leer en vermaan. My en jou gesindheid moet wees een van dankbaarheid, vriende, en genade. My gesindheid moet wees met dankbaarheid en genade. Elke interaksie, vriende, wat ek en jy met mense het, moet oorloop van dankbaarheid. Hoekom? Ek het nou net gesê, want jy weet wie jy was, ek weet wie ek was. Maar tog is die Here nog steeds genadig met elkeen van ons. En as ons dankbaar is, as ons genade vir mense het, dan gebeur daar iets. Dit maak my en jou sagter. Dit maak my en jou meer genadig. En dit kom herinner vir my en jou van 'n baie belangrike ding binne die evangelie. Dit herinner my en jou dat ons as 'n gemeente Christus gesentreerd moet wees en nie self gesentreerd nie. Kolossense 4 vers 6 sê, wat julle sê moet altyd vriendelik wees en van goeie smaak getuig. En julle moet weet hoe julle elkeen behoort te antwoord. Ek wil vir jou iets vandag kom sê en verskoon my, gee my 'n oomblik om dit te verklaar, moenie geafronteerd voel nie, ek sê dit sommer voor die tyd. Jou vrug, vriende, gaan iets bepaal. Jy is die poster child, as ek die kultuur net gou vinnig hier kan inbring. Jy is die poster child vir die evangelie. Kyle, jy is die poster child. Christo, jy is die poster child. Oom Dolf, jy is die poster child vir die evangelie. Jou vrug, vriende, gaan of mense na Jesus toe trek, of dit gaan hulle wegstoot. En daarom sê Filippense, maak dan nou my blydskap volkome deur eensgesind te wees, een in liefde, een van hart, een in strewe. Moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander een hoor ag as homself. Vriende, ek en jy moet die woord leer en vermaan uit nederigheid, want die eer kom altyd na die Here toe. Die eer kom nie na my toe nie, en ek het gesê, ek het jou voorberei, ek gaan ietsie sê, so hier kom dit nou. Die evangelie het my en jou nie nodig nie. Hou net vas en laat ek verklaar. Die evangelie het my en jou nie nodig nie. Hoekom? Want die woord van God sê vir my, dit maak nie saak wat ek en jy doen nie. Die Here se woord sal mee gedoen word, wat hy mee gedoen wil hê daarmee moet geword. En dit is die volgende. Ek het vroeër gesê, toe ek gebid het, dat die woord was in my hart. Maar hy antwoord toe Jesus instap en die Fariseërs sê, maak jou volgelinge stil. Toe sê as hulle stil bly, sal die klippe uitroep wie ek is. Daar was baie teologie binne in daai vers, dus nou tyd daarvoor nie, maar Jesaja 55 vers 11 sê, so sal die woord wat uit my mond kom ook wees. Dit sal nie onverrigtig sake na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat ek gedoen wil hê, en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het. Vriende, met hierdie vers kan ek en jy weet, ek en jy kan net dankbaar wees, dat die Here vir my en vir jou die verantwoordelikheid gee, om mense in liefde te leer en om hulle te vermaan. Vriende, as jy in 'n situasie kom waar iemand nie luister nie. Johan doen in 101, hy noem dit in 201 en hy noem dit weer in 301 as jy dit al gedoen het. Ons is vanaand weer met 'n groepie hierso. Noem my hierdie gedagte van gooi jy petrol of gooi jy water? So wat is dit wat jy doen as jy probeer iemand leer en vermaan en hulle wil nie luister nie. Dan bid ek dat die Here jou sal help om hulle in liefde, soos ons net al gesê het, sal hanteer. En as hulle nie wil hoor nie, gooi bietjie water. Die orkes, julle kan maar opkom. Ek wil graag afsluit met die volgende, vriende. Ek wil graag afsluit met die volgende. Wat Paulus vir my en vir jou in hierdie hele teksvers kom sê is baie eenvoudig, vriende. Sy visie vir my en vir jou as 'n mekaar gemeente is nie dat ek en jy afgesonder moet wees nie. Dis nie wat hy vir my en vir jou wil hê nie. Hy wil hê as ek mekaar gemeente wat mekaar leer en onderrig moet ons dit doen, die woord moet ryklik eers in my en jou woon. Hy wil hê dat die gelowiges mekaar kan leer en vermaan. Hoe wil hy hê volgens hierdie vers dat ons dit in wysheid moet doen, deur aanbidding moet doen, maar ook in liefde.